Jahwe, daardie liefde wat sterker is as die dood, as ons na die opstanding van Yeshua kyk, dan wil ons as gemeente voor die aangesig kom met gejuig en gejubel, ongeag ons beproewing, ongeag dit waarmee ons in onsself teleurgesteld is, kyk ons op vanoggend na U, saam met die psalmdigter, kyk op na die berge, waar sal my hulp vandaan kom? Ons hulp is van Jahwe van die leerskare, die bewaarder van Israel. En Vader, ons sê vanoggend vir U dankie, dat U bewaring veel verder strek as ons aardse liggame, maar dat U ons siele bewaar van die ewige dood, van die ewige oordeel, dat U die een is wat self as priester vir ons kom red het uit die kuil van vernietiging en ons voete op die ewige rots stel. Vader, is ons gebed dat ons nie 'n gemeente sal wees wat U met lippe eer nie, maar dat U die een sal wees wat ons harte self verander en vul met U Gees. Soos ons gesing het, vul ons breekbare kruik en doen slegs U wil. Want U wil is volmaak. Ook vanoggend met hierdie boodskap, Vader, dank ons U dat ons kan in stille vertroue weet, U is die een wat U naam onder Israel heilig. Sodat ons kan erken, waarlik, U is die Heilige van Israel. In Yeshua. Amen. Ek kan die sitplekke inneem, baie dankie. En vanoggend wil ek spesiaal iets baie bekend hanteer. Baie bekend. In ons gemeente is die priesterlike seën baie bekend en is reeds. Veral as ek so na die jong mense kan kyk, Haie, Ronel, julle, Anne-Marie, dat moet by ons 'n volwassenheid kom. Elke keer as ons die seën uitspreek, elke keer as ons hoor die realiteit, want dit staan in Numeri 6 en ons blaai na Numeri 6 toe. Dit is binne die konteks van die ou verbond, waar daar priesters was wat die opdrag kry dat hulle die volk moet seën. En dat dit daar by die heiligdom van Jahwe binne die konteks van die verbond gebeur. Jahwe se naam is 'n verbondsnaam. En ons lees die priesterlike seën, is die laaste gedeelte van Numeri 6 vanaf vers 22 tot 27. Jahwe het met Moses gespreek en gesê, spreek met Aaron en sy seuns en sê, so moet julle, dit is nou die priesters, die kinders van Israel seën deur vir hulle te sê, Jahwe sal jou seën en jou behoed. Jahwe sal sy aangesig oor jou laat skyn en jou genadig wees. Jahwe sal sy aangesig oor jou verhef en aan jou vrede gee. So moet hulle dan my naam op die kinders van Israel hê en ek sal hulle seën. Nou, ons het 'n liedjie gesing 161 nou vanoggend. U gee lewe. U gee vrede. U is die brood. En in 'n gebroke wêreld is daar 'n geweldige behoefte aan gesondheid. En sekere aspekte word oorbeklemtoon, naamlik die liggaam, en ons is baie keer te behep met ons liggaam, maar die siel ly skade. Die woord sê, wat sal dit help? Jy red jou liggaam, maar jou siel is dood. Wat is genesing? Wat is gesondheid? Ons is tog 'n liggaam met 'n gees, of 'n gees met 'n liggaam, ons is 'n mens. En wanneer Jahwe sy volk seën, dan seën hy hulle met die lewe, want ons het die dood deelagtig geword deur die sonde. Deur die sonde het die dood in die wêreld gekom. En is hierdie spanning, want Jahwe seën sy volk, tog is daar nog steeds hierdie uitdagings, en Dominee Jaco het hierdie week 'n reeks oor die eerste gemeente se beproewinge. Allermins het die eerste gemeente 'n rustige tydperk gehad. Hoe verstaan ons Jahwe se seën, die seën van sy aangesig wat hy oor ons laat skyn? Jahwe sal vir ons vrede gee. In die Ou Testament was dit 'n spesifieke uitdrukking. Jahwe laat sy aangesig oor sy volk skyn. Nou ek weet ons preek baie daaroor, maar ek wil regtig hê dat ons in hierdie tye dit besef, want soos vanoggend se stilte tyd, ons het 'n hoëpriester wat vir ons intree aan die regterhand van die Vader. Jahwe se aangesig is baie belangrik, want dit is een van twee posisies. Of hy laat sy aangesig oor jou skyn, of hy draai sy aangesig weg
En dit sien ons baie duidelik in byvoorbeeld die ballingskappe. Esegiel, bly vinnig saam met my in Esegiel 39, hoe Jahwe dan spesifiek vir sy volk sê, ek draai my aangesig weg, bedoelende, hou op bid, moenie my naam noem nie, Lo Ami, Lo Rugama, ek is nie julle sin nie. Esegiel 39. En dis 'n vreesaanjaende plek en posisie. Daarom het die profete geween en soos Esegiel wat sy vrou gesterf het, een van die hoërskool Bybelstudie vasvra die week. Wie mag nie oor sy vrou geween het toe sy sterf? Esegiel, Jahwe sê, wys vir die volk hoe lyk dit as jy nie huil oor jou vrou nie. Dis hoe Jahwe oor Israel was. Ek het my aangesig van jou weggewerp. Esegiel 39, vers 23. En die nasie sal weet dat die huis van Israel vanweë hulle ongeregtigheid in ballingskap gegaan het, omdat hulle teen my troubreuk begaan het ek my aangesig vir hulle verberg en hulle in die hand van hulle teenstanders oorgegee, sodat hulle almal deur die swaard geval het. Dit is twee uiterstes. Die priesterlike seun Israel daar in die heiligdom, verbondsvolk, ek spreek my verbondsnaam oor julle uit, bly binne die verbond vanoggend se kinderdiens, Eksodus 19, julle sal vir my 'n volk wees, 'n koninklike priesterdom, 'n heilige geslag, maar julle moet my volg. Maar daar's troubreuk gewees, dan is hulle weg van die aangesig van Jahwe. Die vyande sal weet, dit is hoe die mense lyk, vir wie Jahwe sy aangesig verberg, ellende op ellende. Ook vroeër in Esegiel 14 vers 8, Esegiel 14 vers 8, dit is straf oor die afgodsdienaars, Esegiel 14 vers 8, ek sal my aangesig rig teen die man en hom tot 'n teken en 'n voorwerp van spot maak, en ek sal hom uitroei uit die midde van my volk, en julle sal weet dat ek Jahwe is. Hoe verskriklik is Jahwe se aangesig? Hoe geweldig, wanneer hy sy aangesig op jou rug om jou te seën, dan is dit die volle som van seën, en ons sê lewe, want Jahwe is lewe. En daarom die naaste wat ons aan werklik waar genesing en gesondheid kan sê, is die Hebreëse woord shalom. En dit is goddelike vrede, bedoelende, daar is nie net nie probleme in my lewe nie, maar te midde van enige omstandigheid, rig Jahwe sy aangesig op my. Hy ken my by die naam. Jesaja 43, die kinders sing so 'n liedjie, hy het 'n baie moeilike wysie, na my mening. Ek was verstom die week toe ek hoor my Annetjie vra vir mamma, hoe gaan hy Jesaja 43 liedjie? Jesaja 43 sê, Jahwe ken my by my naam, ek is baie spesiaal, ek is syne. Dis die koslikste posisie en plek voor die aangesig van Jahwe. Maar Israel moet verstaan, in haarself, deur haar troubreuk, rig Jahwe, deur haar afgodediens, sy aangesig teen Israel, en hy roei uit. En dis waar die krag van die evangelie kom, binne die konteks van die priesters en die priesterskap. Dit is kostlik, en ek moet dalk weer so 'n bietjie, ek kom agteruit, die tyd stap bietjie aan, want baie Bybelstudies kom ek agter, het ek 10 jaar laas gedoen, oor die tabernakel, of iemand sê, jy voel jy dit nou die dag gedoen, maar die nuwe geslag ken dit dalk nie so goed nie. Ons moet maar weer en weer hierdie kostelike realiteite bevestig. Naamlik, Jahwe wil deur die priesters sy volk seën. Maar daar's iets baie spesiaal in die Ou Testament. Wanneer Jahwe sy volk straf, dan vra hulle in hierdie uitdrukking, laat u aangesig asseblief weer oor ons skyn, dat ons kan lewe. Kom ons bly vinnig na Psalm 80 toe. Voor ek weer terug gaan daar na die tabernakel toe, om weer iets kostelik dit net opnuut te bevestig vanoggend. In Psalm 80, die verwoeste heiligdom van Jahwe, die vingerdstok, is dit, onthou die Psalm soos 'n lied, en daar's 'n refrein, daar is iets wat herhaal, nie al die psalms nie, maar hierdie spesifiek, en die spesifieke teks wat herhaal, is vers 4, Psalm 80 vers 4, O God, herstel ons en laat die aangesig oor ons skyn, sodat ons verlos kan word. So wanneer ons in 'n gebrokenheid in hierdie wêreld 'n smag en 'n soeke het na herstel, dan is daar een oplossing. Laat die aangesig oor ons skyn. Want wanneer Jahwe sy aangesig oor jou lewe laat skyn,
is daar werklik waar herstel, sodat ons verlos kan word uit die mag van die sonde, uit die sondeslawerny, uit die vyandskap, wat se vorm dit ook al is. En julle sal sien dit herhaal in hierdie Psalm 'n klomp keer. Vers 8, o God van die leerskare, herstel ons en laat die aangesig skyn sodat ons verlos kan word. Vers 20, Jahwe van die leerskare, o God van die leerskare, herstel ons en laat die aangesig skyn sodat ons verlos kan word. Nou wil ek teruggaan na daardie beeld wat Jahwe in die Ou Testament in die tabernakel gegee het. Want dit is 'n skaduwee van die ewige, van dit wat vandag geld. Ons het 'n hoëpriester wat vir ons intree, wat iets spesiaal doen wat in die Ou Testament geprofeteer is. Daar's 'n profetiese belofte in die tabernakel van Jahwe wat sy aangesig oor sy volk laat skyn. Nou as ons dit sê, dan is dit Jahwe wat sy volk herstel, Jahwe wat sy volk vrede gee, Jahwe wat met sy volk ontmoet en gemeenskap met hulle hou. Ons blaai terug bietjie daar in die Ou Testament in die konteks van die tabernakel na Levitikus 24 toe. Levitikus 24. Daar word beskryf, daar's 'n beskrywing van die kandelaar en die toonbrode. Levitikus 24 se opskrif wette omtrent die olie vir die lampe van die tabernakel en die toonbrode. So dit is so dat ons graag sou wou foto's gehad het en visuele voorstellings is altyd bietjie beter, maar ons lees die teks vers 2. Gee bevel aan die kinders van Israel dat hulle vir jou suiwer uitgestampte olyfolie vir die kandelaar moet maak om gedurig deur 'n brandende lamp te hê. Dis baie belangrik. Gedurig deur. Hier's 'n eienskap van die lamp. Behalwe nou die mooi dekor, dit is in die vorm van 'n boom met takke, met knoppe en bloeisels, kelkies. Hy moet gedurig deurbrand. Vers 3, Aaron moet dit buitekant die voorhangsel van die getuienis in die tent van samekoms, dit is in die heilige, regmaak om te brand van die aand tot die môre voor die aangesig van Jahwe, gedurig deur, dit is 'n ewige insetting vir jou geslagte, hy moet op die rein kandelaar die lampe regmaak om te brand voor die aangesig van Jahwe, gedurig deur. Nou gaan hy oor na die toonbrode toe, die 12 toonbrode wat op die tafel gelê moet word, en elke Sabbat vervang moet word. Die brode toon Jahwe se sorg, sy voorsiening oor die 12 stamme van Israel, want dit is 12 brode. Maar hier is nou iets kostelik, en ek het dit al in verlede gepreek, maar kom agter, dit is lank terug. Ek wil hê die jong geslag moet dit regtig hoor en hulle eie maak. James het nog nie gehoor het nie, hoor jy dit vanoggend. En as jy al kan onthou, ek het dit gepreek, dan is dit goed, dan het jy 'n goeie geheue. Daar's 'n unieke verband, wel, alles in die heiligdom, alles in die tabernakel, die voorhangsel, die verbondsark, die versoendeksel, alles het 'n verband met mekaar, dis die liggaam van Yeshua, dis die bediening van Yeshua. Maar spesiaal dan hierdie lampstaander, wat gedurig moet brand, het 'n baie spesiale verband ten opsigte van die toonbrode, baie. En dit lees ons telke male, soos byvoorbeeld in Numeri 8, is die 4de boek van die Ou Testament, net na Levitikus. Julle sal onthou, ons teks het vanoggend uit Numeri 6 gekom, die priesterlike seun. So daar is net so 2 hoofstukke aan. In Numeri 8, wanneer die lamp opgesteek word, Jahwe het met Moses gespreek vanaf vers 1 en gesê, spreek met Aaron en sê vir hom, as jy die lampe opsteek, moet die 7 lampe, en nou is nou rigting, aan die voorkant van die kandelaar lig gee. So ons weet nie presies wat jy gelyk nie, maar hierdie kandelaar het 'n voorkant gehad. En sy lig, ek weet nie hoe hulle dit reg gekry nie, word gekanaliseer na 'n spesifieke voorwerp toe. Daar's 'n doel. Hierdie lig moet iets verlig. Vers 3, en Aaron het so gedoen, aan die voorkant van die kandelaar het hy die lampe opgesteek, soos Jahwe Moses beveel het.
En dan is daar weer 'n pragtige beskrywing van die kandelaar, en dit was die maaksel van die kandelaar, drywerk uit goud, selfs sy voetstuk en sy blomme was drywerk, volgens die beeltenis wat Jahwe en Moses getoon het, so het hy die kandelaar gemaak. Hoekom het Jahwe dit vir hom getoon? Want dit is 'n skaduwee van die hemelse. Dit is 'n beginsel wat visueel uitgebeeld word. So wanneer ons so 'n bietjie Eksodus 25 tot 40 bymekaar sit, en ons sit die hele plan van die tabernakel bymekaar, dan sien ons spesifiek, wat was aan die voorkant van die kandelaar gewees? Hy moes direk op die toonbrode skyn. Die kandelaar, die lig, want hierdie lamp het lekker geruik, het was 'n gedurende reukoffer, het spesifiek die toonbrode verlig. Dit was die beeld van Jahwe die lig, wat sy aangesig laat skyn op Israel, die 12 toonbrode wat hy toon, uit sy lig voor die aangesig is daar lewe, in u lig sien ons die lig. Daar moet hy gedurig deurbrand, want Jahwe se aangesig is gedurig deur op Israel. 'n Pragtige beeld, dit wat Numeri 6 gesê het, Jahwe sal sy aangesig oor jou laat skyn en jou seën, of genadig wees, of sy aangesig oor jou verhef en jou vrede gee, lewe gee, is in die tabernakel vas, gedurig. As jy daar kom, sien jy, 'n lamp skyn oor die 12 toonbrode, wat toon. Daar's 'n spesifieke mooiheid dat dit op die Sabbat geruil is, want die Sabbat is Jahwe se rus, Jahwe se sorg, Jahwe se voorsiening, Jahwe se voltooiing. Daar's hier die Shalom in die teenwoordigheid van Jahwe. Nou moet ons vir 'n oomblik net dit koester, ons wat so bevoorreg is om te weet ons is Israel. Hierdie teks is nie net daar deur ver nie. Dit is iets wat Jahwe vir ons voorgeslagte gegee het, maar nie om van 'n afgod te maak, of van hom te skyn nie, of een of ander vreemde godsdienst te begin nie. Hebreërs 10, dis 'n skaduwee van Yeshua. Dis 'n skaduwee. Hoekom moes dit die priesters wees wat die lamp skuif, wat die seën uitspreek? Want in Yeshua, in die evangelie sien ons dit, en dis die krag van die woord vanoggend vir elkeen van ons. Ons hinker nie vandag na 'n derde tempel nie. Ons kyk hier die nuus om te wonder wanneer gaan daar nou weer. Ons, vanoggend die ou kindertjies, Eksodus 19, o so groot, ons Eksodus 19 van die donder en die blitse en die volk wat bewe. Hebreërs sê baie duidelik, ons het nie gekom by die berg Sinai wat jy tas nie. Ons het by Yeshua gekom, die hemelse Jerusalem. Maar die boodskap, die Ou Testament, hou daai belofte in. So daarom is dit lekker om daaroor te gesels. Dit is lekker om dit uit te wys en te sê, al het ons nie 'n Bybel vol prentjies nie, die teks sê baie duidelik, Moses, julle moet sorg, hierdie lamp moet voor hom skyn, aan die voorkant, op die toonbrode. Daar is nog so teks, Eksodus 25 vers 37. Eksodus 25, 37. Want daar is 'n boodskap, wat Jahwe vir die volk wil tuisbring. Ek laat my aangesig oor julle skyn. Daar's lewe, daar's genesing. Daar's verlossing voor my aangesig. So dis 25. Hier vanaf vers 31 is die opskrif die goue kandelaar. En dit is interessant. Al die hoogheilige goed is altyd met goud oortrek, nê? Nee. Hoekom? Ons sien in Openbaring dat die bruid, ons praat van die goue stad, alles is goud. Die beeld van Jahwe se teenwoordigheid. Ons sal nou so 'n bietjie na die Nuwe Testament toe gaan. Ons sien net, ek wys die tekste as julle spesiaal so 'n bietjie weer daaroor wil lees, die goue kandelaar, hoe hy gemaak is, die pragtige knoppe en die dryfhout, mense wat lief is vir houtwerk. En dan spesifiek vers 37, jy moet ook 7 lampe daarvoor maak, en hulle moet sy lampe opsteek, en die lig daar teenoor laat val aan die voorkant. Dis nie maar net so 'n algemene kersie wat iewers brand nie. Hy moet voor ons skyn. Jahwe rig sy aangesig op sy volk. Hy draai nie sy aangesig weg. Dit was in die ballingskap. Dit was in die smart. Interessant Daniël, né? Daniël se gebed, hoofstuk 9. Wat vra Daniël? Jahwe, laat die aangesig weer oor ons skyn. Daardie een
versoek wat eintlik 'n baie groot betekenis het. Wanneer Jahwe ons genadig is, wanneer hy ons herstel, dan laat hy sy aangesig oor ons skyn. Kosbaar. Nou, die lig van die kandelaar, baie duidelik, Johannes 1 wat sê Yeshua, ek is die lig, die waaragtige lig. Wat nie maar net in die lig iewers te skyn nie, spesifiek vir die volk iets kom openbaar. Wanneer Jahwe sy aangesig weer oor ons laat skyn en ons ontvang uit sy volheid genade op genade. Onthou nou daai lampies, die feit dat dit 7 is, sê al klaar vir ons. Daar was 'n volmaaktheid daaraan. Die feit dat hy gedurig deur moes brand, sê vir ons daar's 'n kontinuïteit, 'n voortdurendheid daaraan. Die feit dat daar in die olie moes suiwer olie wees, daar's 'n suiwerheid aan die lig. Die feit dat daar 'n reukwerk saam in die lamp gebrand moet word, sê daar's 'n lieflikheid en 'n loflikheid. Dis alomvattend, dis shalom, dis goddelike teenwoordigheid. Nou hier is 'n paar begrippe wat ons moet bymekaar bring. Die lig van Jahwe se aangesig kom in Yeshua as mens en ons sien dit in 'n donker wêreld. Zebulon, Naphtali, die volk wat onder die heidene woon, het 'n groot lig gesien, sê die profeet Jesaja, en in Matteus 2 staan dit is vervul. Wanneer Yeshua in hierdie donker wêreld skyn en ons terugbring na die heiligdom, terugbring in Jahwe se teenwoordigheid, want dis waar die lig skyn, dan is daar lewe, dan is daar herstel, dan is daar verlossing. Nou wil ek dit so 'n bietjie net bymekaar bring. Ons het begin by Numeri 6. So moet julle my naam op die kinders van Israel lê. Sy naam, verbond, ek is die God van Abraham, Isak en Jakob, en wanneer my naam oor julle gelê word, dan sal ek julle seën, julle is myne, julle word na my naam genoem. Dit is die verbale deel. Die visuele deel is die lig wat skyn. Nou kom Yeshua, en Johannes sê dit baie mooi. Johannes 1, ek is die lig, maar ook Johannes 17, ons blaai na Johannes 17 toe. Wat? As Yeshua sê, ek is die lig wat skyn, hoe kan ons dit anders verwoord? Wat is parallel daaraan? Wat het hy kom doen? Dan moet dit nou 1 en 1 moet nou vir ons 2 gee, dit moet nou vir ons sin maak. In Johannes 17, vers 4, ek het u verheerlik op die aarde. Met ander woorde, hy het geskyn, die lamp, die kandelaar, want Yeshua is elke komponent in die allerheil, in die tabernakel. Hy is die lig. Hy het kom skyn. Die werk wat u my gegee het om te doen, het ek volbring. En nou, Vader, verheerlik my by jouself met die heerlikheid wat ek by u gehad het voordat die wêreld was. Ek het u naam geopenbaar aan die mense wat u my uit die wêreld gegee het. Hulle het aan u behoort en u het hulle aan my gegee en hulle het u woord bewaar. Met ander woorde, vers 8, die woorde wat u my gegee het, dit het hy aan hulle ons geopenbaar. Hy sê, ek het u naam, u verbondsliefde, Jahwe verlosser, het ek aan hulle geopenbaar. Ek was die lig wat kom skyn het. Ek is die kandelaar wat die 7 lampe, die Gees, die Messia, wat die Gees nie met mate ontvang het, die volheid, Jesaja 9 sê so, die Gees van wysheid, die Gees van verstand en raad en sterkte, die Gees van die vrees van Jahwe. Daardie lig skyn, dit wat Jahwe gee vir ons om lewe te bring, skyn deur Yeshua. Hy sê, ek het gekom en u verheerlik. Ek het die naam geopenbaar. Ek het werklik die verbond liefde kom openbaar, wat dit beteken. Waar Israel in die Ou Testament die einde, die laaste 700 jaar, ek praat van die 10 stamme, gehoor het, ek het my aangesig verberg. Die nasie sal sien, julle is Lo-Ami, julle is Lo-Ruhamah, julle is nie my volk nie. Wanneer Yeshua kom, dan sien ons die lig, ons sien hoe Jahwe skyn oor die toonbrood, ons sien sy genade, ons sien herstel. Al is ons die gemeente wat vervolg word, al is ons die gemeente wat onder beproewing is, het ons 'n hoëpriester wat nou vir ons nog steeds die lig is, wat oor die 12 toonbrode skyn.
En dan kan ons dit vir mekaar eenvoudig stel. Wandel jy elke dag met die bewustheid oor die realiteit dat ons kandelaar met sy 7 lampe is 'n persoon en hy skyn vandag in elkeen van ons. Ons moet dit deur die geloof in die lig van sy aangesig wandel. Is nie iets mystiek nie, is nie iets vreemds nie. Dit is die openbaring van Jahwe in sy tabernakel, in sy heiligdom vir sy kinders. Wat 'n voorreg om goddelike vrede te vind wanneer die Heilige Gees in ons harte sy teenwoordigheid werk. Sy genade, sy verlossingswerk, sy daardie vrymoedigheid. Ja, dis hoe Openbaring die Nuwe Jerusalem beskryf. En dit moenie net 'n Utopia daar ver wees, want ons sien al drie komponente in Openbaring. Blaai gou gesaam daar na die 2 laaste hoofstukke van Openbaring. Openbaring 21, ons sien die volheid van hierdie lig wat skyn is Yeshua self. Openbaring 21 vers 23. Hierdie stad, die bruid, het die son of die maan nie nodig om in te skyn nie, want die heerlikheid van God het hom verlig en die lam is sy lamp. En dan kan ons vir mekaar vanoggend in die geloof sê, is die lam jou lamp? Is die lam jou lamp vandag? Ek sê altyd vir die kinders, wat party van julle se Bybels so versie hiervoor. Party het 'n saaier en ander het 'n lampie. Nee, die woord is 'n lamp vir my voet, 'n lig vir my pad. Maar ons weet die woord het vlees kom word. Die lam is sy lamp. En as ons vanoggend vir mekaar sê, wandel in die lig van sy aangesig, dan is dit presies Openbaring 14. Die vrygekooptes wandel met die lam en hulle volg hom oral waar hy gaan. Want in sy bloed is daar verlossing. Hulle het die duiwel oorwin deur die bloed van die lam. Die lam, die lig van Jahwe se, ek sal jou genadig wees. In Yeshua is dit geopenbaar, in my verlossing, in my vergifnis. Dit is om in sy lig te wandel. In daardie vergifnis, ewig volmaak van, ek laat my aangesig oor jou skyn, en ek is jou genadig. Ek laat my aangesig oor jou verhef, en ek gee aan jou vrede. En as ons die woord vrede sê, hoop ek julle ken dit al die punte van julle vingers, Johannes 16, Johannes 14, vrede gee ek aan julle, nie soos die wêreld gee nie, my vrede, en die wêreld sal julle verdrukking hê. Julle sal verdrukking hê, maar my vrede sal julle hart en sinne bewaar, Filippense 4. Die vrede van God wat alle verstand te bowe gaan, die vrede wat die vrug is, die getuienis, Jahwe se aangesig skyn regtig oor my lewe. Om Israeliet te wees, beteken nie dat jy daar buite die laar, op die rand, iewers te ver, moet met jou eie ding besig wees nie. Dit beteken, die 12 stamme het in groepe van 3 stamme, Wes, Oos, Noord, Suid, gefokus, gesentreer op die middelpunt, die tabernakel, met die heilige en die allerheiligste, met daardie getuienis, Jahwe se aangesig skyn oor ons. Daardie verbondsliefde. En ek kan dit nie genoeg sê, veral as ek so aan ons jong mense dink wat onvermydelik in 'n wêreld is waar ons met al die media te doen het en identiteitloosheid en verwardheid en misleiding en 'n soeke na wie is ek? Daar lê ons identiteit. Wie is jy? Jy is daardie persoon oor wie Jahwe sy aangesig, die verbond wil laat skyn. Terug na die verbond, terug na sy aangesig, terug na sy liefde, terug na sy genade, terug na sy teenwoordigheid. Dis die volgende punt hier in Openbaring wat wil uitlig. Openbaring 21 vers 3. Openbaring 21:3 en ek het 'n groot stem uit die hemel hoor sê, kyk die tabernakel van God. Dis regtig, ek weet ons baie interessante goed op YouTube en ons wil kyk hoe werk RAT en ons wil kyk hoe werk engines, bestudeer die tabernakel van Jahwe. Die woonplek van die allerhoogste God. Dit word in die Ou Testament op 'n fisiese materiële vlak gegee, maar tot in die alle ewigheid sal Jahwe sy hemelse tabernakel staan in die liggaam van Yeshua, in die bruid. En wat is hierdie kenmerk van die tabernakel? Die woonplek van God is by die mense en hy sal by hulle woon en hulle sal sy volk wees en God self sal vir hulle wees as hulle God is. Absoluut verbondswoorde. Dit ego al uit die Ou Testament. Ek sal vir jou 'n God wees
Jy sal vir my 'n volk wees. Ek sal die lig wees wat oor jou skyn, en jy is die 12 brode wat voor my aangesig in my heerlikheid leef. Dit is nie 'n voorspoedsteologie boodskap nie. Dit is 'n boodskap waar ons vir mekaar moet sê, waar leef jy dag vir dag? Soos die verlore seun, bring jy jou goed deur met die wêreld? Of het jy werklik daai identiteit in jou hart vasgemaak? Maak nie saak wat ek ervaar nie, maak nie saak hoeveel storms nie. As die lewensstorms woede om jou slaan, tel jou seëninge, jou grootste seën is, Jahwe sal sy aangesig oor jou laat skyn en jou, Jahwe sal ons seën en sy aangesig oor ons laat skyn. Dis ons seën. Die derde punt is dat Jahwe se naam, dit wat die priesterlike seën is, ek sal my naam op die kinders van Israel of oor hulle uitroep. Dit wat die lig gewys het, Openbaring 22 vers 4. Wel, ons lees vers 3 eers, Openbaring 22 vers 3 en 4. Daar sal geen enkele vervloeking meer wees nie, die troon van God en van die Lam sal daarin wees, en sy diensknegte sal hom dien. Hulle sal sy aangesig sien. Hy draai dit nie weg nie, hulle sien sy aangesig, en sy naam sal op hulle voorhoofde wees. Sy naam, dis een van die doelwitte van hierdie boodskap, is om die hele begrip Jahwe lê sy naam op ons, en Jahwe laat sy aangesig oor ons skyn, is parallel. Wat beteken dit as ons sê, Jahwe lê sy naam op ons, hy tree in verbond? Wat beteken dit hy laat sy aangesig oor ons skyn? Dis dieselfde. Daarom wat beteken dit as Spreuke sê, die naam van Jahwe is 'n sterk toring, die regverdige hardloop daarin. Dis presies alles Psalm 91, hy wat skuil in die skuilplek van die Allerhoogste, daar waar jy in Jahwe se lig van sy aangesig wandel. Dis die kostelikheid. En daarom verstaan ons as Paulus in Efesiërs 1 vers 3 sê, ons is geseën met alle geestelike seëning. Blaai vinnig soontoe, is 'n teks wat ons oor en feitelik elke boodskap herhaal, maar verstaan die diepte, ons is in Yeshua geseën met hierdie posisie dat ons weer die toonbrode is wat binne in die tabernakel, in die heilige die voorhang sal het geskeur, so dit is die allerheiligste. Die voorreg mag geniet dat Jahwe sy aangesig oor ons laat skyn. Ons moet dit mooi bedink, om te kla en te murmureer in hierdie lewe, getuig dat ons nie begrip het van wat dit beteken dat Jahwe sy aangesig oor ons laat skyn nie. Jy kan nie, en ek stel dit nou komies, en ek bedoel dit nie om dit ligsinnig te sê nie, maar jy kan nie 'n priester wees en jou voete sleep, en die toonbrode ruil en sê, ag, dis alweer Sabbat, en ag, dit gaan so swaar en sleg met ons, en die lig van die lampstanders, dis 'n kontras. As jy daai toonbrode vervang, getuig jy opnuut Jahwe se inset en Jahwe se verordening, Jahwe se verbond. Ek is jou God, ek skyn oor jou, en jy leef die brood van die lewe. Jy leef die lewe in my teenwoordigheid. En ons sê dit baie in Openbaring 5, U is waardig, want U het ons gekoop met U bloed, en U het vir ons, vir U God en Vader, konings en priesters gemaak. Priesters wat elke dag hierdie seën getuig. Efesiërs 1 vers 3, geseënd is die God en Vader van ons Heerser Yeshua Messia, wat ons geseën het met alle geestelike seëninge in die hemele in Messia. Hoekom in die hemele? In die hemelse tabernakel. Die aardse het verbygegaan. Die aardse is vernietig deur die Romeine. In die hemele skyn die kandelaar nog steeds oor die 12 toonbrode, naamlik Yeshua, wat vir ons as hoëpriester die Jahwe se naam op ons lê elke dag. Genade en vrede. Wat sê die apostels vir die gemeente? Genade en vrede vir julle. Genade en vrede. As instrumente wat Yeshua as hoëpriester se lig aan die gemeente bedien. 1 Korintiërs sê, ons verbly ons in die lig van die evangelie. Ons kyk in sy heerlikheid. Ons word self verander van gedaante, hoe meer ons in die lig wandel. En daarom 'n boodskap van heiligmaking. Hierdie is nie net voorspoedsteologie nie. Die lig van Jahwe se aangesig roep jou op tot heiligmaking. Dit roep jou tot 'n lewe van oorwinning oor sonde, oor negativiteit, oor eie sinnigheid, oor eie willigheid, oor al die negatiewe kla en murmureer wat Israel in die woestyn vervolmaak het, sodat giftige slange hulle moes gepik het, sodat Jahwe hulle dikwels moes gestraf en bestraf het, en ongeduldig geword het. 2 Petrus
Wel eers 1 Petrus en dan 2 Petrus. 2 tekste. In 1 Petrus 1 vers 3 sê Petrus, geseënd is die God en Vader van ons Heerser Yeshua Messia, wat na sy groote barmhartigheid ons die wedergeboorte geskenk het tot 'n lewende hoop deur die opstanding van Yeshua Messia uit die dode, sodat ons 'n onverganklike, onbesmette, onverwelklike erfenis kan verkry, wat in die hemele bewaar is vir ons. Wat was Israel se erfenis in die Ou Testament? Behalwe die land. Die tempel in die land, die tempel en die allerheiligste, dit is Israel se erfenis. Dit was die priester se erfenis. Jahwe self. 2 Petrus, die volgende brief, 2 Petrus 1 vers 3. Immers, sy goddelike krag het ons alles geskenk wat tot die lewe en die godsvrug dien, deur die kennis van hom wat ons geroep het deur sy heerlikheid en deeg, waardeur hy ons die grootste en kosbare beloftes geskenk het, sodat julle daardeur deelgenote kan word van die goddelike natuur, nadat julle deur die verdorwenheid ontvlug het wat deur die begeerlikheid in die wêreld is. Die kragtige goddelike beloftes lei tot godsvrug, lei tot 'n nuwe natuur. Jahwe se seën, Jahwe se grootste beloftes lei tot vrug. Want hy wil hê ons moet in sy teenwoordigheid as priesters met 'n onbesoedelde kleed voor hom verskyn. En daarom wil ek afsluit met 'n teks uit die Psalms uit. En hierdie koppeling doen. Jahwe se aangesig, 'n begeerte na sy aangesig, word 'n begeerte om deur hom geleer te word. Word 'n begeerte om deur hom gevorm te word. Word 'n begeerte in my lewe om die ou mens af te lê en in sy teenwoordigheid met hom te wandel. Kom ons blaai na die Psalms toe. Psalm 119 vers 135. Dikwels sê die psalmdigter uitgeroep, laat u aangesig oor ons skyn. Ek het nie almal hanteer nie. Daar is ook in Psalm 31 so teks, maar ek wil spesiaal in Psalm 119. Vers 135. Laat u aangesig skyn oor u knegg en leer my u insettinge. En onthou die hele tabernakel opset was verordeninge, insettinge. Jahwe se openbaring. Torah is dieselfde woord waarvan onderwyser vandaan kom, om op te voed, om te leer, om te vorm, om insig te gee. Die sonde maak ons blind, die sonde vervreem ons van Jahwe. Sonde bring leuns. Julle sal die waarheid ken en die waarheid sal julle vrymaak. Hierdie begeerte om in Jahwe se aangesig te wandel, is 'n begeerte om deur hom geleer te word. Is 'n begeerte na sy waarheid, want waarheid maak vry. Dis die persoon Yeshua. Die lig en waarheid gaan saam, duisternis en leuen gaan saam. En daarom is dit by die gemeente nie net 'n interessante boodskap nie. As ons vandag hier uitstap, mag daar by elkeen 'n begeerte wees om in die aangesig, die lig van sy aangesig te wandel, te leef. In die oggend te begeer, en in die aand in daardie vrede te gaan slaap, te midde van 'n stikkende wêreld, te midde van 'n gebroke wêreld, te midde van 'n gevaarlike wêreld. Waar gaan jy beter vrede en sekuriteit kry vir die toekoms? Vir jou verhouding, vir jou ou dag, as in die lig van die Jahwe se aangesig. Watter Israeliet wil op 'n ander plek wees as in die heiligdom? As daar waar die 12 toonbrode op die goue tafel geplaas is, sodat die kandelaar op hom kan skyn. Dit is wat dit beteken om Israel te wees, om gemeente te wees, om verbondsvolk te wees, is om daardie liggaam van Yeshua te wees, waar hy skyn met sy goddelike genade
en vrede. En daarom as ons mekaar groet saam met die apostels en sê genade en vrede vir julle, dan kan ons dit ook sê, mag elkeen van julle in die lig van Jahwe se aangesig wandel. En soos Paulus sê, ons wandel deur die geloof en nie deur aanskouing nie. Ons sien in ons lewe hoe die lig van die evangelie ons verhelder. Nie vreemde snaakse gnostiese kennis nie, maar waarheid, identiteit, heiligmaking. Want in sy lig is ons lig. Kom ons staan en bid ons saam. Dankie Vader Jahwe vir u allesomvattende evangelie. Dankie vir die manier hoe in die ou tyd gespreek het, deur mense, deur profete, maar ook deur die insettinge van ordeninge, deur u heiligdom, sodat ons vanoggend kan erken, ons het 'n hoëpriester wat vanoggend daardie lig op ons lewe laat skyn, deur die evangelie, deur u genade en die vrede te openbaar, u naam aan ons te openbaar, u verbondsgetrouheid, dat ons 'n vaste anker van die siel het wat diep ingaan tot daar in die allerheiligste, die hemelse. Help ons om in ons geloof te groei, volwasse te word. Dat die sorge van die lewe en die versoekings van die lewe, die lekkernye nie vir ons sal verlei tot afgoderry nie. Want daarin is daar geen heil nie, daarin is daar geen verlossing nie, daar is net smart. Maar dankie dat ons in Yeshua die verbond kan bevestig. Dankie vir die lig, u aangesig, wat oor elkeen van ons skyn. Vader Jahwe, ons wil ernstig bid vir elkeen wat in die geloof swak is, wat 'n stryd het, wat dalk perspektief verloor, dat u weer deur die woord vir ons perspektief sal gee. U is getrou. En wanneer u ons verlig, is daar lewe en soos die teks so mooi sê, hulle aangesig sal straal van vreugde in u teenwoordigheid. Dankie dat ons kan ingaan deur Yeshua, die weg, die waarheid en die lewe, in die poorte met lof. Laat die woorde van ons mond, die oordenking van ons hart, ons aanbidding vir u 'n lieflike geur wees. Ons koning en ons Vader, in Yeshua. Amen. Wat 'n voorreg dan om ons hande te kan ophef en Jahwe se seën deur die geloof te kan bevestig. Jahwe sal ons seën en ons behoed. Jahwe sal sy aangesig oor ons laat skyn en ons genadig wees. Jahwe sal sy aangesig oor ons verhef en aan ons sy vrede gee in Yeshua deur die krag van die Heilige Gees. Amen.